En vanochtend gaan dit oor wat C. Louis Leipold gesê het. Dit is Oktober maand, die mooiste, mooiste maand. Nou, hoe kan ik anders als om oor die skoonheid van die lente te praat? Een van die bome wat mij aan die hart grijp, is die amandelboom. Hij is bekend voor zijn vruchten en voor zijn olie. En sy olie word wyd en suid in die skoonheidswereld gebruik. En hulle sê, dis die oudste neutboom wat ooit deur die mens verbou is. Maar die amandelboom word ook in die Bybel genoem. En in die Bybel praat God met Jeremia. Nou, wie was Jeremia? Jeremia was die een vir wie God gesê het, jy is die profeet vir die nasies. God het vir hom gesê, ek het jou in jou moederskoot gevorm en ek het jou geken lang voordat jy gebore is. Maar hy is die een wat vir God gesê het, ek is te jong, en hoe kan ek gaan gestuur word as profeet vir die nasies? En hy is die een vir wie God toe gesê het, maar moenie vol verskonings wees nie, moenie bang wees nie, moenie sê jy is te jong nie, want ek is met jou. En God het sy mond aangeraak, en hy het sy woorde in sy mond gelê. En toe vraag God vir hom, wat sien jy? En hy sê vir hom, ek sien die amandeltak. En God sê vir hom, Jeremia, jy het reg gesien, ek is haastig om my woord in jou mond waar te maak. Nou, die Hebreeuwse woord vir die amandel beteken om wakker te wees of om haastig te wees. Jeremia het nie nodig gehad om die werk te doen nie, want die woord van God in sy mond het die werk gedoen en nie net sommer gedoen nie, hy was ook haastig om dit te doen. Wat is die amandelboom se boodskap vir my en vir jou hierdie Oktober maand? Kry God se woord oor jouself en oor jou situasie. Leef dit deur dit hardop vir jouself te sê. En wees verseker dat die woord van God oor jou en jou situasie self die werk sal doen en dit haastig sal doen. Geniet jou dag.